Ons is hier in Istanbul in die sogenaamde Hagia Sophia, of die Heilige Sophia, en destijds as 'n kleiner kerk gebouw deur Constantijn, maar toe met die eeuwe saam het dit al hoe meer vergroot geraak, en dit het op 'n stadium die hande verwissel, 'n moskee geword, toe het op die oond een museum geword, later is dit nou die laaste 2 jaar, excuse, toe is dit weer christelijk, en nou die laaste 2 jaar, het hulle dit nou juist as moskee nou weer ingeruim. En wat die mens verstom by al die plekke is, hulle het nou hiervan hierdie christelike simbole oopgehou, want daar was soveel druk van die rest van die wereld, dat dit nie weer weggeneem moet word nie, omdat dit ook een wereld besit is op die oond van geloof, om hierdie plek te geniet, te waardeer en te besef, dis die historiese waarde wat het ook het. Maar wat ons hier doen is, ons volg Psalm 100 wat sê vers 2, dien die Heere met blydskap, kom voor met gejubel, erken dat die Heere God is, hy het ons gemaakt en ons is syne, ons is sy volk, sy kudde. So wat ook al die geloof van die mense hier, ons leef die geloof in God uit, want God is die belangrike, nie een gebou nie. En dankie toch dat die Heilige Gees in elke vir ons bly, so dat ons elke Godse tempel nou op hierdie stadium tussen al hierdie ander mense is. Leef geïnspireerd.